Goeiemôre. Ek hoop en ek vertrou dit gaan vanmôre met jou goed. Nou as daar een besigheid is wat nogal lekker geld maak hier oor die wintertyd, is dit die plekke wat karbatterye verkoop. Ja, jy weet waarvan ek praat. Dis asof jou kar se battery hou net totdat die ergste koue kom en dan môreoggend as jy hom start, dan maak hy en hy's dood. En vanoggend ry ek verby 'n kar en ek sien die mense staan buite, hande in die hare, en ek besef, sjoe, hulle kar se battery is pap. En dit laat my so dink aan die lewe. Almal van ons beleef tye wanneer ons ook pap voel, veral hier in die winter, nê. Moeg, uitgeput, emosioneel leeg. Soos 'n battery wat geen krag meer in hom het nie. Alles is daar, alles is ingeplak, alles lyk reg, maar sjoe, as jy moet opstaan, is jou battery pap. Dit voel asof niks meer in jou is om te kan gee nie. Die goeie nuus is dat God nie verwag dat ek en jy altyd sterk moet wees nie. Hy nooi ons inteendeel na hom toe wanneer ons soos 'n ou pap karbattery voel. Matteus 11:28 sê tog, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is. Kan ek hom jou gou-gou lees soos wat ek hom vanmôre verstaan? Kom na my toe, almal wat pap, moedeloos, leeg en sonder krag voel. En wat sê hy verder? Hy sê, en ek sal julle rus gee. 'n Battery kan homself nie herlaai nie. Dit moet aan 'n kragbron gekoppel word. Net so kan ek en jy nie aanhou funksioneer as ek en jy nie iewers by die kragbron uitkom nie. Ons het daagliks nodig om tyd in God se teenwoordigheid deur te bring, om sy woord te lees, om met hom te gesels en in gebed, en op daardie manier kry ons nuwe krag. Want die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Het die Here Jesus nie self gesê, gaan Jerusalem toe en wag daar totdat julle met krag bestraal word nie. Wanneer jy vandag opstaan en jy voel pap, onthou, jou krag lê nie daarin om alles reg te kry nie, maar daarop om op God alleen te vertrou. Hy kan die moegste hart weer vul met hoop en vrede en nuwe krag. En al voel jy vanmôre soos 'n ou pap karbattery, sjoe, die Here is in staat om vanmôre vir jou nuwe krag te gee. Here, miskien voel ons vandag uitgeput en moeg en teneergedruk. Kan ek vanmôre bid, Here, vul my met u krag. Help my om op u te vertrou, nie op my eie vermoëns staat te maak nie, en gee my nuwe moed vir hierdie dag. Amen.